Een van die pragtige beloftes is die belofte dat die Heilige Gees vir ons gegee sou word. In Handelinge 2 vers 33 en vers 37 tot 39 word daar so pragtig van hierdie belofte oor die Heilige Gees gepraat deur Petrus. Hy sê hy, dit is Jesus, is verhoog aan die regterhand van God. En hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dis natuurlik met verwysing na die gebeure wat ons vandag Pinksterdag noem. Hy sê God het dit gedoen deur Jesus Christus wat gekom het en dit uitgestort is aan ons. Nou weet ons dat die mense hierdie nuwe boodskap gegryp het, want hulle het gesien wat het gebeur. Mense om hulle was in beroering. In vers 37 sien ons by die aanhoor hiervan is die mense diep getref en het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra: "Wat moet ons doen, broers?" Toe antwoord Petrus hulle: "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep." Ek lees hierdie belofte in Joël 2 vers 28: wanneer dit alles gebeur het, sal ek my gees laat kom op al die mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle ou mense sal drome droom. Julle jong mans sal visioene sien. Geliefdes, dis waar ons onsself vandag bevind. Wat 'n groot voorreg en geleentheid. Loop mooi.